Arista, goeie dag, vertrou het gaan goed daar so met jou, en Janie, baie dankie vir die voorreg om ook maar saam met julle as huisgesin een pad te kan stap, en so bietjie brood te kan breek, weet wat die Here ook maar op my hart lê, wat hy ook maar vir my kom leer het. Ek wil het vir jou duidelik maak, dat dit wat ek vir jou op die tafel sit, ek sê nie vir jou, jy moet volgens my manier die dinge doen nie, verstaan my punt mooi, ek deel my gees, my hart met jou, hoe die Here my kom leer het, en hoe ek my dinge doen, vir hoeveel jaar al, ek is 10 jaar plus, amper 11 jaar die bediening, en dit is hoe ek dit toch altyd doen, en dit is hoe die Here my ook kom leer het, en ja, ek kan het openbaar, maar ek kan nie geweer in jou kop sit, en sê, jy doen het so nie, dit gaan alles oor wat in die hart aangaan, en ja, dit is maar waar oor alles gaan, dit wat in die hart aangaan, die God soek op regte hart, en hy weet wat wil jy vraag, of voor jy dit gevra het, so dis hoe ek vandag vir jou wil sê, jy weet wat, ek is op die elfde dag net, net een boodskapper, een instrument vir God, en vir sy koninkryk, vir sy werk, en dit wat op my hart lê, dit wat in my kom leer, deel ek met mense, en elke van ons het een godsdienstige reg, om van mekaar te verskil, maar op die einde van die dag, ja, my werk ook, jy weet hoe werk het, my werk is om te praat of mense luister of nie, en natuurlik sal ek met liefde dit deel wat jy ook vir my gevra het. As ons kyk na my weeklikse sonde belydenis, jy weet wat, hoe ek dit byvoorbeeld doen, ek gaan aan jou verduidelik, en ja, ek wil net vir jou sê dat dit wat ek aan jou gaan verduidelik is natuurlik vir mense wat klaar bevryding ontvang het. Dit is wat baie, baie belangrik is. En ja, dis maar net, jy sal sien ook in stap 4 van die bevrydingskursus, waardevolle raad en wyse wat ek deel na jou bevryding, kom al hierdie type dinge by mekaar uit, en daar is maar een doel en een rede, versta jy, dis hoekom bevryding so belangrik is, en sonde belydenis, dat jy in suiwerheid en heiligheid kom, en dan van daar af, tenminste een keer een week, jou sondes voor die Here te bely, want Godse genade is elke dag daar, tot vergewing van sondes, die bloed van die lam is dagelijks daar, om jou verlos en vry te was, van enige regte wat Satan oor jou lewe het, en die woord sê, daar sit een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, alright, dis baie, baie belangrik, geseend is die wat besef hoe afhankelijk hulle van God is, en ons is afhankelijk, sonder Godse teenwoordigheid in ons lewe is ons absoluut gedoem om tot die val te kom, ons is soos een vrou wat in kraam is sonder krag, en dis ook om het so belangrik is om baie, baie nabij aan die Here te lewe, en gereeld self onderzoek te doen, tekenborde te gaan, en geen sonde goed of goed te praat, of te compromise, of te swaai en draai, om by jou behoeftes in te pas nie. Vertel jy, by God is dit baie makkelijk, jy sit jouself in Jesus Christus se skoene, en jy vraag jouself, sal Jesus Christus daai sonde gedoen het, ja of nie, sal hy so opgetreed, sal hy so gepraat het, sal hy ander mense so behandel het, en dan het jy automaties jou antwoord. Maar ja, as jy vandag vir my vraag, hoe doen ek dit? My weeklikse sonde belydenis bestaan uit, natuurlijk, ek gaan in my kamer in, daar is geen diere in my kamer nie, geen mense in my kamer nie, en ek begin, gaan op my knie en ek bid natuurlijk, en ek bely al my sondes, dit begin alles by sonde belydenis, ek bely my denke, want die woord sê nog nie daar al gedink dat jy klaar gesondag, elke slechte verkeerde gedachte leek natuurlijk voor die Here neer, en ek doen dit alles natuurlijk hardop, so dat die getuies van die hemel en die hel dit kan hoor, en dan automatisch kyk ek, enige vorm van hoogmoed, eie ek of trots leek voor die Here neer, waar ek my eie kop volg, en nie na die Bybel geluister het, jy weet jou eie ek, me, myself en I is een groter vijand as Satan hier buiten, en die mens moet baie, baie pas op, vir jou eie ek, hy kan jou op 'n tydjie in 'n rigting laat stap, omdat dit lekker is, omdat dit gemaklik is, en ja, op die einde van die dag moet ons die Bybel kan gehoorsaam, en die wil van God doen volgens 2 Korintiërs 6:7, maar ja, ek weet, as jy nou klaar al hoogmoed bely het, jou gedagtes, jou denke voor die Here bely, dan kyk ek na die week wat verby is, ek kyk na my lewenswyse, hoe ek opgetree het, as ek op die paaie geklim het, met die kar, het ek my verkeersreëls, my landswette getrou gehoorsaam,
As ek byvoorbeeld geëet het deur die week, enige kos of iets, het ek gebid daar oor, seën gevra daar oor. Ek kyk na sondes, verstaan, ek kyk na my lewe, hoe het ek ander mense behandel, hoe het ek opgetree volgens die gesag en riglyn van God se woord, was ek getrou, was ek heilig aan my sabbatdag, hoe het ek my medemens behandel, verstaan, hoe doen ek, hoe werk ek met my finansies, al die type ding, jy doen absoluut selfondersoek, jy gaan tekenbord doen, dit wat jy weet waar jy geglij of geval het, of miskien die Here kon teleerstaan, dit lê jy natuurlik hardop voor die Here neer, so baie belang jou sondes moet aan die Here bely word, dan automaties, dan gaan ek na die volgende stap doen, dit is waar ek my uitsprake bely, verstaan enige negatieve uitsprake, enige vloeke wat ek uitgesprek het, enige vuil taal of skinderstories of waar ek in die naam van die Here gepraat het sonder toestemming, enige leens, enige waarsêry of enige doemprofesie of selfs uitsprake wat ek myself vervloek het of mense seer gemaak met my tong of waar ek na ander mense se leens geluister het, dit aanvaar het en oorvertel het en dan die belangste van al waar ek 'n eed of 'n belofte teenoor God gemaak het en dit nooit nagekom het nie. Vertaal jy teenoor God, teenoor myself, teenoor my medemens en dit nooit nagekom het nie. Al die uitsprake, so jou uitsprake is kritiek en baie belang, jy sit dit alles voor die Here neer en jy pleit by die Here natuurlik vir vergifnis, vir genade vir die uitsprake en as dit die Here se wil is, trek jy die woorde onvoorwaardelik terug in Jesus Christus en naam en jy seën al die mense, wit, bruin, swart, met die volle vrug van die Heilige Gees. Dit doen jy alles in Jesus Christus se naam. Dan natuurlik gaan ek na die volgende stap toe en dit is daar waar mense my vervloek. Enige leens, enige waarsêre, enige doemprofesie, vervloekings, waarsêre wat oor my lewe uitgespreek is, verstaan jy, verwerp en weier ek in Jesus Christus se naam. Enige ek verwerp dit, ek weier dit, ek aanvaar dit nie en ek staan vas op Spreuke 26:2 wat die woord sê soos voëls verby my gevlieg kom, so sal 'n vloek verby my gevlieg kom, my nie tref as ek dit verdien nie. So baie belangrik, ek verwerp enige leens en waarsêre en doemprofesie, vervloekings en dood wat Satan oor my uitspreek, en selfs mense wat Satan mense misbruik, om het, jy verwerp wy dit in Jesus Christus se naam, en jy staan natuurlik op hy skrif. Baie belangrik is jou uitsprake klaar bely is, dan bely ek vergifnis, dan kyk ek na my lewe, en ek kyk natuurlik, mense wat my leed aangedoen het, wat my sleg gesê het, verneder, vervloek het, bespot het, uitgetart het, beskinder het, een valse getuienis teenoor my gelewer het, ek bedoel, my bespot en sleg sê, al die mense, ek doen, ek gaan tekenbord toe, en ek kyk vir die laaste week, vertaai, wie het my leed aangedoen, en wie het my ongelukkig gemaak, en ek sit natuurlik, al die mense, hardop voor die Here, neer, op die erfiedag sê, te hulle nie, die woord leer vir ons, die Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed, maar teen elke bose mag, die lig, 2 Korintiërs 10:3-5, ons lewe wel in vleeslike menslike liggaam, ons beklein met aardse wapens nie, alright, so baie belangrik, die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid, wat van binnen af uit hulle uitmanifesteer, maar het kan ook regte wees, wat Satan aangevraat in die troonkamer, om jou deur daai kanale aan te val, sien noodwendig, dat die mense wat jou aanval, noodwendig, een probleem in hulle siel en gees het, maar partykeer word het ook toegestaan en toegelaat, en jy moet het kan onderskei, verstaan, jy moet kan oprecht wees as duiwel, versigt as een slange, hoe die duiwel jou aanval, so ja, vergifnis teenoor daai mense is baie, baie belangrik, so dat jy kan verlos en vrykom, so dat jy nie met ketangs om jou voete sit, of met wrok en kwaad in jou hart nie, dit is common sense, dat jy nou nie die ander mense kan gaan onverskoning vra vir dit wat hulle jou aangedoen het, dit is natuurlijk belaglik en simpel om so te dink, maar jy kan hulle vryspreek en vergewe vir wat hulle jou doen, wat hulle aan jou doen, vertaai of het nou vriende is, vriendinne, of het familie is, ach, wat het ook al kan wees, verstaan jy, jy spreek aan mense vry, en jy gee het vir die Here, wat jy weet op jou van die dag, wie jou ware vijand is, so baie belangrik, Matteus 6:14-15, sê die Here, as jy ander mense kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, so makkelijk soos dit, as jy graag wil vergewe word, vir al jou swakkende foute, moet jy ander mense kan vergewe, wit, bruin en swart, vir die leed wat hulle jou aangedoen is, so makkelijk soos dit, dan automaties, na dit, dan bely ek ook, natuurlik vergifnis teenoor, weet wat ek myself vergewe, dit wanneer ek myself teleerstel, wanneer ek die Here teleerstel, wanneer ek, weet ek sê altyd, dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan,
Almal van ons kan gly en val en miskien dinge sê en doen wat baie keer op die ingewe van die moment wat God teleerstel. En dan moet jy jouself kan vergewe ook daarvoor en jouself nie met stokke en klippe slaan en wrok en kwaad teen jouself en allerhande negativiteit dood te vervloeking oor jouself uitspreek nie. Jy spreek jouself onvoorwaardelik vry en jy seën jouself as dit natuurlik die Here se wil is met die volle vrug van die Heilige Gees met 'n diepere vlakke verhouding saam met jou broer en koning Jesus Christus. God is natuurlik die pottebakker en ja, ons is die klei, hy vorm en maak ons soos hy ons wil hê dat ons sal praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Alles tot lof en eer van sy koninkryk. Mag God wat op die troonstoel sit, Jesus wat aan sy regterhand sit, God se koninkryk, ons koninkryk bo alles natuurlik daardeur verheerlik word. So baie belangrik, kan jy verstaan hoe uitsprake, hoe vergifnis 'n massiewe groot rol speel en dan natuurlik wat jy kyk na jou week se wandelpad wat jy geloop het, jou gedagtes, jou denke. So as jy al daai goedjies aan die Here bely het hardop, as jy mos nou ons volle suiwerheid en heiligheid, alraai, jy dit alles bely, die woord sê, dit wat jy met jou mond bely, sal hy aanneem, hy sal jou vergewe en jou skoon was van alle ongeregtigheid, so jy staan net natuurlik op al die beloftes van die woord, God het die wit broekies, hy is nie aannemer van die persoon nie, net omdat jy sê, jy is 'n Christen, beteken glad nie, dat hy jou kans sal kies nie, vertaai, jy moet in geregtigheid en heiligheid voor God lewe en you must walk the talk, vertaai, ons kan nie swaai en draai aan die woord van God, ek sê ook altyd, God kan ons nie beskerm as jy buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie, God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag autoriteit optree, wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg, dit is hoekom, verstaai, ek bely al my sonde, sit al die type dinge neer, en as ek alles klaar bely het met my suiwer hart in my gemoed is, weet ek het alles voor die Here bely, dan bid ek en ek glo vas dat die Here my vergewe het vir daai sondes, dat hy my gebede aangehoor het, my roepstem, my uitsprake, want lewe en dood is in die mag van die tong, en dan outomaties in geloof, jy was mos nou klaar bevryding ontvang, so nou is jy weer in volle suiwerheid en heiligheid, en dan volg die geloofstap is wat jy jou saak stel in die troonkamer van die Here, na jy nou alles bely, dit gebeur nou, hoor mooi my hart, alles in volgorde, nou stap jy in die troonkamer in, baie belangrik, en dan stel jy jou saak voor die Here, God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, jy prys en loof hom saam met die engele in die hemel, sing ons heilig, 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 aan God die skepper van hemel en aarde, kom al die lof en eer natuurlik toe, en dit is soos 'n hofsaal daar binne, en dis hoekom jy het nou net jou sondes, ek het nou net al my sondes bely in die Here, en dan kom ek opnuut en ek staan op die woord van God, wat die woord sê, enige sonde vergewe behalwe, as jy die Heilige Gees laster, en dit het ek natuurlik nie gedoen nie, verstaan jy so, dan sê ek vir die Here, dat die Here sal judge en oordeel, en sal toesien, as dit die Here se wil is, net as dit die Here se wil, dat hy Satan sal nader roep, met sy aanklagte boekie, en dat die Here sal toesien, dat hy, dit wat ek bely, dat wat hy my ook al aangeval of aangeklaas, dat het gebreek sal wees in Jesus Christus se naam, dat het uitgevee sal word, want die bloed van Jesus Christus het my vergewe, my skoon gewas, van enige regte wat Satan oor my lewe het in Jesus Christus se naam, jy is nie meer slaaf van die sonde en die dood het geen reg, geen seggenskap oor jou nie, jy het in Jesus Christus sterf, Jesus het jou lewendig gemaak, jy lewe in die ewige lig en waarheid van die Heilige Gees, God het eiendomsreg oor jou, verstaan, Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang, sodat jy 'n lewe in oorvloed kan hê, verstaan jy, dis hoekom jy staan op daai beloftes, en jy bid dat die Here sal judge en oordeel, en sal toesien, dat daai regte, dat Satan se boekie uitgevee sal word, en as daar enige ander aanklagtes is, waarvan jy nie kennis neem nie, dat die Here dit aan jou sal openbaar, al is dit deur visioene, drome, deur sy stem, deur sy woord, deur jou medebroers en susters, en die een liggaaf van Christus, dat die Here dit aan jou sal openbaar, want enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, alright, so dis waarop jy staan en jy bid ook vir die Here en jy vra vir die Here, Here as dit U wil is dat U engele sal uitstuur wat wagte op die muur sal wees in my lewe wat sal toesien
dat ek volgens 1 Korintiërs 10:13 nie buite my vermoë my kragte beproef sal word nie. Die Here gee vir jou uitkoms. En daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en natuurlik sy hele bose koninkryk. Dan ga jy na die volgende stap toe en jy sê vir die Here dat God ken jou, hy het jou geskaap, hy het jou by jou naam geroep, hy weet selfs hoeveel haar op jou kop getel is en hy weet van enige beproewings of verdrukking, aanvalle of tydperke wat hy oor jou lewe toegestaan en toegelaat is. Onthou, God is in beheer van alles, en jy sit alles wat jy ervaar en beleef in jou lewe, sit jy voor die Here neer, wat jy ervaar, soos byvoorbeeld, jy word in jou gesondheid aangeval, of jy word in jou finansies aangeval, jy word in jou huwelik aangeval, jy word met jou kinders aangeval, jy word by jou besigheid of jou werk aangeval, of by jou grondgebied, jou huis, jou diere, jou perseel, maar ook jou vryheid, en natuurlik in my geval nou my bediening, verstaan jy my werk wat ek vir die Here doen, verstaan jy, jou kanale om met die Here te kommunikeer word aangeval, en ook die bediening, dit wat jy uitstuur, verstaan jy die saad wat jy uitstuur, briewe, leerstelling, video's, skriflesings, gebede, verstaan jy, dit wat jy uitstuur, bid jy dat die Here, verstaan jy, dit wat ons spreek is nie uit onsself, is alles net genade van bo af, maar ons bid, en ek sê dit, en ek sê, Here, Vader, die Here weet van elke saadkorrel wat uit my mond uitgespreek is, en die Here kan self judge en oordeel, as dit uit myself uitkom, dat daar absoluut niks van daai saad sal gebeur nie, dat daar niks van sal kom nie, maar as die saad wat uit my gees, uit my hart uitgespreek word, van die Heilige Gees afkom, sal niks en niemand my kan stop nie, want, as jy iets openbaar, word het van die duisters tot die lig gebring, en die magte van die duisters sal die lig in elk geval nooit kan uitdof nie. En dit wat jy bid, dat die Here beheer sal vat, oor elke saadkorrel wat jy spreek, dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here, elke saadkorrel sal vergesel, en dat die Here beheer sal vat oor daai saad, en dit soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei, en daar waar die saad in die gees, in die harte van mense val, dat die Here beheer sal vat, kunsmis en waters gooi, en daai lande sal inoes, as die saadryp is. Onthou, ons is die lig vir die wêreld. Ons is soos 'n stad wat op 'n berg geleë is, en ons is die sout van die aarde. Verstaan jy? Ons moet die voorbeeld stel. Sout irriteer, sout brand. En dis hoekom ons God vertrou, dat die Here die prop uit mense se ore uit, sodat die skille van hulle oë sal val, hulle harte ontvanklik sal maak, dat die Here hulle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees om te bekeer tot Jesus Christus, hulle bekering te bewys met daar wat by hulle bekering pas. Baie baie belangrik, dat die Here hulle verstand sal open om die skrif natuurlik te verstaan, en dan geloof by hulle dade, geloof sonder dade beteken niks, verstaan jy, dade gaan gepaard met geloof, en geloof gaan gepaard met dade, en dit wat baie belangrik is, en dat jy op die einde van die dag uitgaan, en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas, gaan uit in sondag nie weer nie, en op die einde van die dag, wat sê die woord, wie op die akker van sy sondige natuur sal die dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die gees, as sy genade ontvang in die koninkryk van God oes, so dit is baie, baie belangrik, dat jy die Bybel spreek, verstaan jy, dit is verskriklik, verskriklik baie belangrik, en dan automaties, is dit is vir my verskriklik belangrik, dat jy dit voor die Here sit, en dan, jy sit jou hele situasie voor die Here, wat ook al op jou hart lê, en jy sê, Here, ek identificeer dit, en ek identificeer dit, in my huwelik, my huis, onthou nie, dit gaan nie meer oor die eie ekkie, dit gaan alles oor die een liggaam van Christus, en jy het in jouself gesterf, en soms voel het miskien die Here boelie jou, of het hy het van jou vergeet, maar dit is die Satan wat wil hê, jy moet dink God werk in die individueel met jou as Christen, maar dit gaan alles oor die een liggaam van Christus. Baie van jou medebroers en susters gaan ook deur kruise wat hulle dra, deur moeilike beproewings en verdrukking, en dis hoekom jy dit vir die Here gee. Op die einde van die dag sit ek my hele situasie voor die Here, en ek sê vir die Here, Here, as dit U is wat oordeel, straf en vergeld optree en intree in my lewe, mag U wil geskied. As U vir Satan toestemming gee om my op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag U wil geskied wat ek sal U loof, eer en prys in goeie en in slegte tye. Maar Vader, as Satan reg en autoriteit kom vat, kom blokkeer en steel en aanval en maak wat hy wil, sonder dat U vir hom toestemming gee, bid ek en vra dat geregtigheid en regverdigheid in my lewe sal geskied. Ek bid natuurlik vir die val van die vyand in my lewe, en dat die Here kragtig sal intree, want hy is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, en die woord sê natuurlik ook, die oordeel, straf en vergelding kom hom toe, kom die Coert toe nie, kom die Satan toe nie, kom geen ander mens of jou liggaam toe nie, dit kom die Here natuurlik toe, verstaan jy, en vir hom alleen, en dan die woord sê ook, dat geen wapen sal teen ons gesmee word, te geen haar sal van ons kop afval, sonder die wil van ons hemelse Vader nie, maar ook baie, baie belangrik,
Jy weet, ek weet, in volle geloof, maak nie saak wat 'n slimse, bose, perverse planne Satan ook al het nie, hy kan absoluut niks doen, as God hom die toestemming gee nie, want die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen, dit die eie hemel uit, aan hom gegee is, in Johannes 3 vers 27, en Johannes 19 vers 11, en ja, Satan kan net aanval, tot daar waar God die lijn trek, tot daar waar God sê, dis genoeg, verstaan, dan het hy natuurlijk een baie groot probleem, die Bybel sê ook in die woord, dat God verhoor die gebed van een sonde nie, hy verhoor die gebed van een regverdige, baie belangrik, so ons, ek bid op die einde van die dag, dat God sal judge, sal oordeel, dat sy perfecte wil en plan oor my lewe sal geskied, in Jesus Christus se kostbare naam, dan van daar af, wat ook al op my hart geleef word, wat ek bid vir die eenliggaaf van Christus, wat ek bid vir my medebroers en sister, bring ek maar nou net in, wat ek voel in die troonkamer, ek wil bid, oor die algemeen, vertel wat ons moet toch bid vir mekaar, volgens Efesiërs 6 vers 18, ons moet bid vir die gelowiges, ons moet bid vir mekaar, volgens medebroers en sister, so ek gebruik ook die tyd wat ek in die hemel is, in geloof, om ook 'n paar dinge voor die Here te leef, van wat ek ervaar en beleef en sien in die land en in die wêreld. Maar op die einde van die dag, onthou Satan se oë, sy visie, sy fokus, is op die heiliges van die allerhoogste, die wat vashou aan die getuienis van Jesus Christus, en volgens die 10 gebooie lewe, dit getrou gehoorsaam, en ook die woord so versprei en verkondig. Jy kan dit lees in Daniël 7 vers 25 tot 27, en natuurlik Openbaring 12 vers 17. Dan op die einde van die dag, jy klaar jou saak gestel het in die troonkamer, gee dit vir die Heer, jy prys en loof God vir die voorreg, en jy gee al die lof en eer ook aan Jesus Christus, aan wie God volle heerskappy gee in die hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18, hy is natuurlijk waardig om die boek oop te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom, aan hom kom al die lof en eer, en ook ons Vader wat God skepper is van hemel aarde, daar is niks, daar is niemand anders soos hy nie, so jy prys en loof vir die voorreg om in geloof jou saak te kom stel, en hy kan judge en oordeel, mag sy perfecte wil in jou lewe geskiet, nie jou wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mens of hemel lichaam se wil, maar God se wil en God se wil alleen, in Jesus Christus se naam. As jy dan daar so, dan sluit jy af jou dit wat jy gespreek het in die troonkamer, en dan kom jy in geloof terug op jou knie waar jy was, waar jy nog die hele tyd gespreek het in die kamer, en dan is dit baie belangrijk, luister baie mooi, en die woord sê, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, dan is dit baie belangrijk, dat jy vir die Heer sê, dat jy staan op die belofte van die woord, alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang, so jy vra vir die Heer, om, as dit die Here se wil is, gee jy opdracht deur Jesus Christus vir die engele van die Here om deur jou perseel te beweeg, die plek waar jy, jou kamer waar jy jou sondeblyens doen, jou kinderse kamers, jou perseel, jou huis, jou grondgebied deur te gaan, enige bose mag wat daar binnenkant is, vas te bind met die drie dubbele tou van Prediker 4 vers 12, die bloed van Jesus, die zip van die bloed van Jesus Christus, wat oor jou perseel is, oop te trek, en dat die engele van die Here al hy boosheid sal vat, waar die Here dit wil hê in Jesus Christus in aan hom, dan gee jy weer opdracht deur Jesus Christus vir die engele van die Here om die zip toe te trek, die bloed van Jesus, oor die kamer waar jy jou nou tans jou sonneblindes doen, en natuurlijk oor jou kinderse kamer, oor jou hele perseel, jou huis, jou grondgebied in Jesus Christus naam. Ok, so nou is jou, daar waar jy nou, jou sondeblyns en jou goeder gedoen het, nou is daar jylle vertrek gesuiver, jy die bloed van Jesus daar oor gepleit, en nie net oor die vertrekje, maar oor die jylle huis, oor die jylle perseel, baie belangrik, en dan gaan jy na die volgende stap toe, dis alles 'n geloofstap, wat jy die ou wapenrusting uittrek, die helm van verlossing, boordwapen van geregtigheid, die ou gordel van die waarheid om jou heupe, ou skoene aan jou voet om die evangelie van vrede te verkondig, die ou skild van geloof, want hy het natuurlijk, hy is vol duik en gaat, hy is oud, verstaan jy, dan natuurlijk die twee sny swaard, hy is nie meer drie keer skerper as ooit van tevore nie, hy is stomp, hy is gebuig, hy is oud, so jy trek jou ou wapenrusting uit, omdat jy in 'n oorlog is, verstaan jy, dit, hy verouderd ook, en dit wat ek doen, dis hoe die Here my oog geleer het, onthou ons is soldate in die gees, verstaan jy, wie is ons vijand, Satan en sy bose magte, en dis ek om jy die ou wapenrusting uittrek, fisies in geloof uittrek, en dan kom jy na die Here toe en jy bid vir die Here. Ek byvoorbeeld sal vir die Here vra dat as dit die Here se wil is, net as dit sy wil is, dat hy die bloed van Jesus Christus totaal en al van my af sal verwyder, siel, gees, vlees, verstand en hart, elke facet en afdeling van my lewe, en dat die Here engele sal stuur
wat my sal genees, my sal versterk, vertroos, sal aanraak in elke facet en afdeling van my lewe, siel, gees, vlees, verstand en hart. Verstaan jy, in Jesus Christus se naam, ek kom op nuut en in geloof bely ek, Here, ek vra vir die Here dat die Here engele sal uitstuur wat enige demoon gees afgestorwe gees vra gevalle engel, enige magte van Satan en sy bose koninkryk, enige verslawingsgeeste, enige mind control spirits, wat mag miskien deel wees van my mondering, siel, gees, vlees, verstand en haar, dat die engele van die Here, daai boosheid sal vasbind met die drie dubbele tou van Prediker 4 vers 12, dat die engele van die Here, dat die Here engele sal uitstuur, wat my sal loskap van enige siel en geestesbindings met mens, dier of hemelliggaam, my sal loskap daarvan en dat die engele van die Here daai boosheid uit my uit sal ruk en sal vat waar die Here dit wil hê in Jesus Christus se naam. Dan bid ek vir die Here weet of daar enige blokkasie, sluier, hinnelaag, donkerwolk, vloek of onvrugbaarheid oor my kop hang, of daar enige wapen in gees op my gesmee word, enige siel en geestes binnens wat nie sy goedkeure wegdra nie, of enige siekte, gebrek en kwaal wat miskien mag deel wees van my mondering, bid ek dat die engele van die Here alles sal vasbind met die drie dubbele tou van Prediker 4 vers 12 en dat die Here engele sal uit die wat my sal loskap van enige siel en geestesbindings met mens, dier, selfs hemelliggaam wat nie sy goedkeure wegdra nie en dat die engele van die Here alles sal uitdruk en sal vat waar die Here dit wil hê in Jesus Christus se naam. Dan bely ek vir die Here natuurlik enige gees wat miskien mag deel wees van my mondering wat nie deel is van die vrug van die Heilige Gees nie. Dit is natuurlik enige gees van vrees. 2 Timoteus 1:7 sê die Here het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Ag jy bely enige gees wat die Here kan teleerstel, vertel jy angs, ongeloof, ongehoorsaamheid, perversiteit, leens, negativiteit, bitterheid, jaloesie, luiheid, minderwaardigheid, selfbejammering, enige emosie wat gepaard gaan met 'n gees wat nie van God en sy koninkryk afkomstig is nie. Vertel enige leengeeste, enige woede, kwaad, opstandigheid, haat. Bid jy dat die engele van die Here alles sal vasbind met die drie dubbele tou van Prediker 4 vers 12, dat die Here engele sal uitstuur wat jou sal loskap van enige sielegeestes binnens wat gepaard gaan met daai geeste in jou mondering, my jou sal loskap en dat die engele van die Here dit alles uit jou uit sal ruk en sal vat waar die Here dit wil hê in Jesus Christus se naam, en dat die Here jou dan sal seën met 'n gees van krag, lig en wysheid, insig, kennis en krag, laat die Here jou sal versterk met 'n gees van kalmte en rustigheid, geduld, selfbeheersing, met die volle vrug van die Heilige Gees, en dat lewende bordel en water uit jou binneste uit sal spoel, en dat die krag en die glorie van God se almag, van sy koninkryk uit jou binneste uit sal skyn, baie, baie belangrik. Dan kom jy op nuut, wat jy na die Here toe gaan in geloof. Dis alles geloofstappe, jy bid en jy vra dat die Here jou sal verlos en vry maak van hierdie geeste, jou sal loskap daarvan, en dan kom ons by die gees, by jou geeste oor, jou geestes oor en jou geestes oor, God is in beheer van alles. Verstaan jy, goed en sleg, hy kan jou geestes oore open, hy kan dit natuurlik ook toemaak, hy is in totaal en al in beheer, en jy gee die Here natuurlik die lof en eer daarvoor in Jesus Christus se naam, maar as Satan en sy bose magte verantwoordelik is, dat jou geestes oor of jou geestes oore geblokkeer is, of dat hy jou woord wegsteel, verstaan jy, jou seëninge probeer wegsteel op hierdie gebied, bid jy dat deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die Lam, deur jou geloof in Jesus Christus, dat hy blokkasie sal verwyder word in Jesus Christus se naam, en dat God jou geestes oor, jou geestes oor sal suiwer, sal skoon was, enige blokkasie sal verwyder, sal skoon was met die bloed van die Lam, en dat jou direkte kanale met die hemele gesuiwer en gereinig sal wees, in Jesus Christus se kostbare naam. Jy gee dit vir die Here en jy bid, dat sy perfekte wil en plan daaroor sal geskied, en jy spreek natuurlik seën daaroor in Jesus Christus se naam. Dan outomaties, kom jy opnuut na die Here toe en jy bly weer eens, God weet of iemand enige negativiteit, dood, leen of vervloeking, waar sy of doen profeseë oor jou lewe uitgespreek het, weer eens verwerp en weier jy dit in Jesus Christus se naam, jy aanvaar dit nie en jy verwerp het, jy knip het af, jy aanvaar dit nie en jy staan vas in volle geloof op Spreuke 26:2, waar die woord sê soos voëls verby jou gevlieg kom, so sal 'n vloek verby jou gevlieg kom en jou nie tref as jy dit nie verdien nie. Alraai, so baie belang, nou het jy al die
alles gebid, jy het jou ou wapenrusting uitgetrek, jy het nou suiwerheid en heiligheid gespreek, God het verlos en losgekeer, weet engele uitgestuur wat jou verlos en vrykap van alles, so jy staan in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here. Nou kom jy opnuut in geloof, vraai vir die Here vir 'n splinter nuwe wapenrusting, dat hy jou sal bemagtig met die beste uit sy koninkryk uit, en in geloof vat jy daai splinter nuwe wapenrusting en jy trek hom aan, in Jesus Christus om die helm van verlossing op jou kop, borwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om jou heupe, skoene aan jou voet om die evangelie van vrede te verkoon, as skild van geloof aan die linkerhand, regter aan die tweesnee en swaard, 3 keer skerper as ooit van tevore, die ware evangelie van God, die Bybel, as dit die Here se wil is, kom jy opnuut en jy plei die bloed van Jesus Christus oor jou, as dit die Here se wil is, dat hy jou sal afseel van die punte van jou hart tot die punte van jou tone, en dan vraai natuurlik vir die Here vir engele voor, links, regs en agter jou, wat oor jou sal waak en beskerm teen enige bose magte, ja, enige bose aanvalle hier van buite af in Jesus Christus, om te onthou die woord sê, vra vir jou sal gee word, die woord sê volhartige gebed, die woord sê moenie moedeloos raak, jy, alles wat jy vra, in die naam van Jesus sal jy van jou hemelse Vader ontvang, as jy vra vir 'n brood sal die Here jou nie 'n klip gee, as jy vra vir 'n vis sal hy jou nie 'n slang gee nie, as jy vra vir eier sal hy jou nie 'n skerpioen gee, dan kom jy opnuut, jy neem jou gedagtes, gevangene, alles tot lof en eer van sy koninkryk. Jy bid vir die Heer, dat hy jou minder sal maak in vlees, en jou sal vul met sy heiligheid, met sy krag, dat hy jou so nader sal trek aan hom, sodat jy Jesus se hart ook kan voel, en sy stem hard en duidelik sal kan hoor. Dan bid jy ook vir die Heer, vir 'n wag vir jou mond, dat hy jou tong sal knoop, volgens Psalms 141 vers 3, dat jy net sal spreek, wat van die Heilige Gees afkom, niks wat van jouself, niks wat van Coert afkom nie, niks wat van jou afkom nie, niks wat van Satan afkom nie, niks wat van ander mense afkom nie, maar dat jy net uit jou gees, uit jou hart, uit jou mond uit sal spreek, wat van die Heilige Gees afkom in Jesus Christus, want hy maak van jou die kop nie die sterkte, hy sit jou bo nie onder nie, hy stel jou eerste en die laaste nie, en hy laat jou uitleen en nooit hoef te leen, want hy wat God is en beheer is van jou lewe, baie, baie belangrik, alright, in Jesus Christus, want nou as jy daar klaar is, dan ga jy na die volgende stap toe, wat jy vir jou man of vir jou vrou kan bid, en natuurlik ook vir jou kinders, jy kan intree, jy is die wag op die muur, jy kan dieselfde stap doen wat jy ook vir die Here vra, as dit die Here se wil is, altyd as dit U wil is, dat die Here die ou wapenrusting oor jou kinders en oor jou man of jou vrou sal uittrek, dat die Here sal suiwer, die Here ken hulle gebede, hulle sonde bly, is die pad wat hulle saam met die Here stap, en dan outomaties bid jy dat die Here hulle sal verlos en vry maak van alles, soos jy nou gebid het vir jouself ook, verstaan jy, stapie vir stapie werk jy daar deur uitsprake, waar Satan ook, hy is baie lief om die kinders aan te val, kinder val onder die saligheid van die ouers, en hy kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n blerhoef, soek na iemand om te verslind en te verskeer, daai kinder val onder die saligheid tot hulle 18 is, val hulle onder die saligheid van die ouers, en al wat jy doen, jy sit jou kinder voor die Here, en jy vra vir die Here kan judge en oordeel of jy, of jou man, as jy 'n vrou is, getroud is met jou man, of 'n man getroud is met sy vrou, of jylle enigszins vir Satan toestemming gee om deel van jylle kinders te wees, ja of nie, en as God judge en oordeel in geloof, en dit is tot voordeel van jou, bid jy natuurlijk vir die val van Satan en sy bose koninkryk sy aanslagte op jou kinders, of het met vrees is, of het deur slegte vriende, vriendinne, of het tegnologie is, maak jy saam wat die kanale daar is nie, verstaan jy, as Satan kom regvat op hulle gezondheid, hulle finans, op hulle seksualiteit, wat die manier hy ook al probeer die kinders afbring en aftrek, dat het tot die val sal kom in Jesus Christus' naam, dan outomaties as jy nou klaar vir jou kinders gebid het, of vir jou man of jou vrou, maak nou nie saak, verstaan jy, wat, wie dit ook al is, dan vraag jy vir die Here om ook, as dit sy wil is vir hulle splinternieuwe wapenrustings aan te trek, jy plei die bloed van Jesus Christus oor hulle, en jy vraag vir engele voorlings, regs en agter, wat oor ons sal waak en beskerm teen enige bose aanvalle van buite af, dan outomaties, as jy hulle diere het, ek het ook diertjies hier by my, verstaan jy, dan bid ek vir die Here, as dit die Here se wil is, net as dit sy wil is, dat die Here die bloed van Jesus Christus oor die diere sal ooptrek, as daar enige bose magte, enige gevalle engele binne daai diere is, bid jy en vra vir die Here, dat die Here, as dit sy wil is, dat die engele daai boosheid sal vasbind met die 3-dubbele tou van Prediker 4 vers 12, en dat die Here engele sal uitstuur, wat hulle sal loskap van enige siel en geestes binnens met mens, dier, of
hemellichaam. Verstaan, hy sal loskap in Jesus Christus naam, laat die engele van die Here daai boosheid uit die diere uit sal ruk en sal vat, wat God het wil hê in Jesus Christus naam. As dit die Here se wil is, pleit jy weer eens die bloed van Jesus oor jou diere, en as dit God se wil is, vraai vir engele voorlings, res en agter, wat oor hulle sal waak en beskerm in Jesus Christus naam. Baie lang, dis alle stappe in geloof, alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse Vader ontvang. Onthou net, Satan kan deur 'n dier manifesteer. Verstaan, ons het dit gesien in die tuin van Eden, wat Satan deur die slang gemanifesteer het, ook deur Biliam en die donkie, wat die gees van God, die engel van God, deur die donkie gespreek het, en ook natuurlik die baie bekende woord en skrif waar Jesus Christus by die besetele van Gadara Ligio binne die varke ingedryf het. Verstaan jy, baie, baie belangrijk. So, Satan kan definitief deur diere manifesteer, en dis hoekom jy hierdie geloofstap doen, en baie belangrijk dat jy dit ook aanraak in Jesus Christus. En dan automaties, in my geval, bid ek alles wat ek vra in die naam van Jesus, dat ek van my hemelse Vader ontvang, dan tree ek in vir my voertuie. Verstaan jy, ek pleit dagelijks die bloed van Jesus oor my voertuie. So, ek vra vir die Here, as dit die Here se wil is, dat die Here die bloed van Jesus Christus oor my voertuie sal verwyder, as daar enige boosheid binne my voertuie is, dat die engele van die Here daai boosheid sal vasbind met die drie dubbele tou van Preke 4 vers 12, en uit my voertuie uit sal ruk en sal vat, waar die Here dit wil hê in Jesus Christus se naam. As dit die Here se wil is, pleit ek dan weer die bloed van Jesus oor al twee my voertuie, en ek vra vir engele voorlings, res, agter, bo en onder die voertuie, waar ek ry, waar ek gaan, waar ek bestuur, vra ek dat die engele van die Here my vooruit sal gaan, my sal behoed, bewaar en beskerm teen enige aanvalle van die bose, geestelik of vleeslik in Jesus Christus se naam. Alright, baie belangrik. En dan kom ek by die laaste stap, weer eens, vat ek weer eens 'n geloofstap en ek gee in Jesus Christus se naam opdrag vir die engele van die Here, net as dit God se wil is, vir die engele van die Here om weer eens deur my perseel te beweeg. Hierdie kamer waar ek nou my sondebelydenis gedoen het, my kinders se kamer, die hele huis, die hele perseel deur te beweeg, as daar enige verdere bose magte binne kan die perseel is, dat die engele van die Here al daai boosheid sal vasbind met die drie dubbele tou van Preke 4 vers 12. Die zip sal ooptrek oor hierdie kamer waar ek, my kamer natuurlik, die rest van die perseel sal ooptrek, dat die engele van die Here daai boosheid alles sal vat, waar God het wil hê in Jesus Christus in naam. En dan baie belangrik, alles wat uit my uit verwyder is, die ou wapenrustings, alles wat uit die diere uit verwyder is, alles wat uit my kinders en my vrou of jou man uitverwyders, alles wat uit die voertuig uitverwyder, alles wat die engel van die Heer, al die boosheid, al die ou wapenrustings, alles sal vat wat God het wil hê in Jesus Christus se naam. As jy dan klaar is daarmee, dan pleit jy weer eens die bloed van Jesus Christus oor jou kamer of die perseel waar jy met jou sonde blys gedoen het, oor die hele huis, die hele perseel, jou grondgebied, pleit jy die bloed van Jesus, en jy vra vir engele voorlings, res en agter die perseel wat oor jou sal wake beskerm teen enige bose aanvalle van buite af, jy vra ook vir engele binnekant die perseel, wat permanent daar binnekant sal diens doen, wat ook al deur ander mense binne daai perseel kom, wat ook al geestelik probeer deur hulle manifesteer, dat die engele van die Here daai boosheid sal vasbind, met die drie dubbele tou van Preke 4 vers 12, jy, dit bid jy alles in Jesus Christus se kostbare naam, dan staan jy vas op Sagaria 2 vers 5, dat daar sê die woord dat God is self die muur van vuur om Jerusalem, en jy bid vir die Here, Vader, as dit u wil, dat u self die muur van vuur om hierdie huis, om hierdie perseel sal wees, want hierdie grondgebied is natuurlik aan u opgeoffer, Hoopal 1, 2, 3 en 4, noord, oos, suid, wes, en hierdie perseel is u God, u is basiese beheer, en ja, Vader, ek en my huis, ons sal die Here dien, ek bid dit in Jesus Christus aan, so baie belangrik, dat jy gereeld, een keer een maand, soutoorlog ook doen, en jou hoekpale sal saaf van jou huis, van jou perseel, want hy grondgebied is natuurlik aan God opgeoffer, en jy al bid en dien, die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, verstaan jy, so daar in daai huis, daai perseel, al hoe Satan binne daai perseel kom, as God het natuurlik toestaan en toelaat, is baie belangrik dat die geestesrealm dit weet, en jy kan meer daar gaan kyk, en daarna kan gaan luister, op my YouTube kanale, wat gaan oor die soutoorlog, om jou hoekpale te saaf, en te seën, en dis alles een geestelike optrede, is een profetiese aksie, verstaan jy, dis verskrikkelijk belangrik, ek doen het tenminste een keer een maand doen ek het by my huis, by my perseel, is baie, baie belangrik, en dan automatisch, as die Here vir jou uit die woord van God in jou skrifte wys, dat jy moet nagmaal hou, as jy die skrif oopmaak en jy kry nagmaal, dan weet jy die Here wil jy moet nagmaal kan gebruik, so baie belangrik, daar het ek kort weg, vir jou net verduidelik, hoe lyk my
een keer een week, wat ek deur my sonde belydenis werk, en automatisch ook bid en geloof vir bevryding, dat die Heere my suiwer en skoon was, witter as sneeuw, so een keer een week, want God, nie moet onthou, Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir Godse genade, hy het nie antwoord, verstaan, Satan het die antwoord vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy hele bose koninkryk behaal het nie, verstaan jy, hy het absoluut, verstaan jy, wat, Jesus het klaar die dood oorwin, en aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, en ek staan op hy woord, en ek maak dit myn, en ek gee absoluut geen eer en erkenning vir een vijand wat klaar verslaan is, om die waarsie gee God vir ons die reg om op slang en skerpioene, die mag om op slang en skerpioene te trap, en op bose magte uit te drijf, en die woord sy hart en duidelik in 2 Petrus 3:9, dat hy staan nie sy beloftes uit, die hy wil graag hê dat almal bekeer, en dat niemand verlore gaan nie, so baie belangrik is, baie kritiek is, baie belangrik dat jy die woord ook na die tafel toe bring, en dat jy in geloof hardop bid, dis baie belangrik, al die goeder word hardop gebid in die verskillende kanale, so dat die getuies van die hemel in die hel, kan hoor wat jy gedoen het, as jy daar opstaan in geloof, stap jy uit en jy het alles gedoen, verstaan jy, dat jy mos nou jou splinte nieuwe wapenrusting aan, as dit jou beurt is om die huis te saaf, een keer een maand, dan doen jy het, saaf gooi jou huis en werk daar deur, gooi bykie sout om die perseel, jy offer die plek op in geloof, as alles 'n profetiese aksie, dan weet jy geestelik as jy 100% op die rechte plek, en jy het natuurlijk as wacht op die muur ingetree vir jou man of vir jou vrou en jou kinders, en jou grondgebied, alles is in die Here se hande opgeoffer, dis wat jy soek, op die einde van die dag nie deur jou eie krag, maar deur die krag van die Heilige Gees sal jy oorwin, sal jy die deurbraak bereik, en sal God jou die oorwinning gee, jy sal jou wedloop voltooi, en jy sal triomfeer, natuurlijk oor alles en almal, die vijand wat jou val soek, jy sal triomfeer, en God sal van jou 'n absolute dienskneg en 'n oorwinnaar maak in sy naam, baie, baie belangrik, sterk wees, ek hoop, ek het vir jou die antwoorde gegee, waarna jy gekyk het, en ja, as dit die Here se wil is, as dit ook, ja, ek wil jou eintlik vra, of ek moontlik ook hierdie met die publiek kan deel, as die Here dit op my hart hê, is altyd goed om bietjie wysheid te deel, ek dink daar is baie mense, wat sal graag wil weet, hoe doen ek dit, en ja, daar het ek het nou kort weg opgesom, hoe lyk dit, een keer een week wat ek daardoor werk, maar baie belangrik kritiek, baie, baie belangrik, jy moet sonde belydenis en bevryding kon deurwerk, jy moet daai kursus deurgewerk, jy in volle suiwerheid en heiligheid voor God staan, en dan automatisch op 'n weeklikse basis in daai suiwerheid en heiligheid beweeg, want onthou die gees is sterk, maar die vlees is swak, vertel jy, ons is swakkeling, ons is sondaars, ons is nie perfek nie, maar ons strewe is om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe, God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie, so ja, jy moet jou Bybel ken, jy moet ook kan weet, wat is sondes wat tot die dood lei, sondes wat nie tot die dood toe lei nie, en jy moet elke dag met passie die Here dien, en dink voor die praat, dink voor die optree, want dit is wysheid om die Here te dien, dit is absoluut insig om die sonde te vermy, definitief, sterk meisjekind wees, positief wees, shalom, vrede word vir jou toegewens, en ja, as dit, as jy gemaklik is daarmee, sal ek het baie graag wil met die publiek deel, ek sal ook vir die Here vra, of dit sy goedkeure wegdra, dan sal ek het natuurlijk met die publiek deel, so dat elkeen, ek glo nie, jy is die eerste nie, jy sal ook hier die laaste wees, wat my hierdie vraag vra nie, en dis hoekom ek altyd in 'n breë spectrum terug antwoord, so dat ek dit vir enige persoon kan aanstuur, as ek natuurlijk die persoon se toestemming het, en ek natuurlijk die Heilige Gees se toestemming het, sterkte daar, shalom, vrede, ons praat weer, hoor, groetnis, ons praat weer, bye bye.